Hallo julle, in julle personally asked questions, het een klopje van julle voor ons gevra, hoe is het dat ek nog anhou so baie anhou sonde doen, terwijl ek een gelovige is, terwijl ek Jesus volg, terwijl ek my best probeer, word ek nog steeds wakker met gevoelens en allerlei weird habits en ek struggle nog redder met my sonde. En dan vraag wat link aan hierdie ene, is dinge soos, as ek eerst een keer gered is, is ek altijd gered. Jy weet nou, hoe kan ek redder seker wees? Ek volg die Here en ek is redder kind van die Here, die Here is redder lief vir my, hy het my redder vergewe. So, al hierdie vraag het vir ons nogal gesê dat sommige van julle struggle, soos alle van ons eigenlijk maar een groot mate, met geloofsekerheid. Hoe kan ek regtig seker wees van my geloof? So om hierdie paar vraagjes te beantwoord, het ons twee video's, gaan ons twee video's maak, van hierdie en die eerste enetjie is. So in hierdie ene wil ek net met jou praat oor drie dinge wat jou kan seker maak dat jy een kind van die Here is en dat jy regtig waar vergewe is. Dit is hierdie is die belangrikste vraag wat enig iemand ooit kan vra, en nie enig iemand van ons, of ons al een lang kind van die Here is, of nog kort, of nog nie eers nie, is het altijd goed om weer terug te kom na hierdie vraag toe. So die eerste ding wat jy moet weet, is wie Jesus is. Nou, daar is basis twee dinge wat jy van Jesus moet weet. Een is, hy is God wat mens geword het. Hy is God wat mens geword het. Hy was een historische figuur, hy het in hierdie geschiedenis ingekom, en hy is God wat mens geword het. Dit is toch alles deel van hierdie eerste vraag oor wie Jesus is. Die tweede ding wat jy echt van Jesus moet weet, is nog als onder die eerste punt wie Jesus is, is hy het gekom om te sterf vir ons sondes. Hy het die koninkryk van God gebring, daar kan ons later praat, moet nie daarom kom het wees nie, maar hy het gekom om te sterf vir ons sondes, in ons plek. Dit beteken, dat God regtig die Oude Testament gesien het, dat mense struggle. Ek moet lees die Oude Testament. As jy wonder of jy regtig 'n kind van die Here is, gaan lees 'n bietjie die Oude Testament. En gaan kyk 'n bietjie hoe daai mense gestruggle het in hulle geestelike lewens. Hulle het droog gemaak, hulle het mekaar uitgemoor, hulle het tekeer gegaan. Beteken nie almal van hulle was gelowig en noodwendig nie. Maar die beste konings, Dawid en Salomo, gaan kyk 'n bietjie hoe hulle droog gemaak. En om daai rede het Jesus in ons plek vir ons kon sterf. Met ander woorde, die feit ons allemaal sondig is, ons is allemaal droogmakers, ons is allemaal in die beeld van God gemaakt, maar ons is ook allemaal sondig. Godse beeld binnen ons is gebreek. En dit beteken dat ons droogmaak, dat ons struggle om die regte ding te doen, selfs al probeer ons. En daarom het God een plan gemaakt wat vir ons geloofsekerheid kan gee. As ek dus moet seker wees of ek een kind van die Here is, net op grond van die feit dat ek een goeie mens is, dan gaan ek nooit seker wees nie. Want morgen vaar ek goed, maar oormorgen vaar ek sleg. Vandag voel ek ok, en doen ek nie sleg nie, maar morgen skoor ek weer 2 uit 10. Of ek skree op my kind of my vrou of iemand by die werk, en wat dan? Nou is my geloofsekerheid weer by die deur uit. Daarom kom God, hy word mens, hy sterf in ons plek, vir al ons droog maak, vir al ons sondes het hy betaal, reeds betaal, so dat ek en jy nie weer hoef te betaal. Dit is die tweede ding wat jy van Jesus moet weet. So die eerste punt is, jy moet weet wie Jesus is. Onder die eerste punt is daar twee goed. Hy is God wat mens geword het. En die tweede ding onder die eerste ene is, hy het in ons plek kom sterf vir ons sondes, so dat hy ons in genade kan red. So dit is die eerste ding. Weet wie Jesus is en wat hy kom doen het. Die tweede punt wat jy moet die ding wat jy moet doen eintlik is, aanvaar Jesus as die vergewer van jou sonde. So omdat hy in jou plek kom sterf het, bied God hierdie genade vir jou aan, verniet, geheel en al verniet. Wat jy moet doen is, jy moet Jesus aanvaar as die vergewer van jou sonde, gegrond op die feit dat hy vir jou gesterf het. En dan die derde wat jy moet doen is, aanvaar Jesus, nie net as die vergewer van jou sonde nie, maar ook as die leier van jou lewe, meer as die leier, as die koning van jou lewe. Die hoofboodskap van die ganse ouwe Nuwe Testament gaan oor koningskap. So as jy wil seker weet of jy een kind van die Here is, of jy een Christen is, of jy gered is, dan is dit hierdie drie vraag die jy moet vra. Een, het ek jy regte verstaan van wie Jesus is, hy is God het mens geword het, en hy kom sterf in my plek, vir my, vir al my sonde. Twee, het ek Christus aanvaar as die vergewer van my sonde? Drie, het ek hom aanvaar as die leier of die koning van my lewe? Dit beteken hierdie laaste ene, die koning van my lewe, beteken jy aanvaar sy leierskap, jy volg hom van nou af. So nie net ontvang jy sy vergifnis nie, jy volg hom ook.
jy wil nou leer om soos hy te praat, om soos hy te dink, om soos hy te doen, om te loop waar Jesus geloop het, om te doen wat hy gedoen het, om sy missie jou missie te maak. Dis wat het beteken om sy koningskap te aanvaar. Dit beteken nie even een perfecte leven nie. Hulle sê baie keer in Engels, baie mooi, Jesus' kingship becomes the direction of your life, not the perfection of your life. So jy sê nou jy miskien perfect nie, jy struggle nog steeds, maar jou levensrichting het verander. Jy volg nou, jy staan nou onder die heerskappij van Jesus, jy volg nou hom in sy leierskap, in sy koningskap. En as jy hierdie drie dinge verstaan en gedoen het, dan is jy een kind van die Here. Maak nie saak of jy nog steeds struggle met sonde nie, maak nie saak wat met jou gebeur nie, na nie, hoe jy voel nie, hoe jy wakker word nie, in die oggende nie, of jy bedruk voel, of jy bly voel. Hierdie is een historiese feit dat hy gekom het, en hy bied vir ons sy ewige lewe aan, en sy vergifnis aan, op grond van hierdie drie dinge. En dan kan jy seker wees dat jy kind van die Here is. Daarom sê 1 Johannes 5 vers 12, wie die seun het, het die lewe. Wie nie die seun het nie, het nie die lewe nie. Daar staan nie, wie nie meer sonde doen, het die ewige lewe. En wie nie meer sonde doen nie, het nie meer die ewige lewe nie. Daar staan net wie die seun het, wie hom aanvaar het, het die ewige lewe. En dan sê vers 13 van 1 Johannes 5, hierdie brief skryf ek so dat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, julle wat in die seun van God glo. Nou vir baie mense, maar hoorie, as mense eers een keer gered is, is hy nou altyd gered. Wel, die Bybel het boodskappe wat na al twee kante toe gaan, maar hierdie is die een ding wat hy vir ons wel leer. Dat solang as wat jy aan Christus vashou, is jy okay. Daarom hoef jy nie te worry nie. As jy natuurlik een dag totaal tot ander inzicht te kom, en jy wil nie meer die Here dien, en jy draai toe intentioneel jou rug op hom, en jy sê, Here kom baie, ek wil nie meer nie, tot ziens, ek stel nie belang nie, dan gaan die Here nie dwing om by hom te bly nie. Dan kan jy inderdaad jou geloof verloor. Maar solank as jy aan Christus vashou, dis jou sleutel, as jy nie begeerte het om hom vashou, dan sê jy okay. En die feit dat jy graag wil weet of jy okay is, wys waarskynlik dat jy dink oor die regte goed, die Heilige Gees werk in jou, en dat jy waarskynlik reeds sy kind is. Maar onthou hierdie drie goed, as jy onseker raak, doen hierdie drie goed weer, dink weer oor wie Jesus is. Vra op nie vir vergifnis vir jou sondes. Dit is ding wat ons elke dag doen eintlik, aanvaar op nie sy koningskap. En jy kan met sy vrede vanaand jou oë toemaak, en jou kop op jou kussing.